Afriforum beskuldigt die regering daarvan dat hy nie belangstel in gesprekke oor minderhedensregte nie. Daarom het die organisatie besluit op een internationale veldtocht wat in februari begin met gesprekken met Amerikaanse besluitnemers. Dat is het deel wat gaan oor onteiening sonder vergoeding, dat is het deel wat gaan oor plaasmoorde, dat is het deel wat gaan oor die regeringse siening van minderheidsrechte en democratie, dat is het deel wat gaan oor taalrechte, oor erfenis enzovoort. So dit is een opsomming, zodat iemand wat in het buitenland is, dit makkelijk en vinnig kan lees en kan verstaan wat die probleem is wat minderheidsrechte in Suid-Afrika betreft. Grondhervorming en onteiening sonder vergoeding is hoog op die agenda. Slechts 6% van die grond wat die regering in beslag geneem is, sedert die proces begin het, is weer oorgedra in privaat eiendomsreg. So dit wys ons in eerste plek dat die behoefte wat daar bestaan is vir stedelike grond, nie vir plase of plattelandse grond nie. Dit wys ons ook dat die project misluk en indien het meer agressief uitgevoer word, sal het meer misluk of meer ernstig misluk. En dit wys ons ook dat het nie vir die regering daaroor gaan om grond te herverdeel nie, dit gaan daaroor vir die regering om die grond te besit. Ons het al reeds suksesse gekry in die buitenland vanuit Australië en die VSA. Daar is ook een motie in Nederland in die parlement al aanvaar gewees, so daar is suksesse. Ons wil dit nog verder versnel om te sorg dat ons meer druk toepas op die Suid-Afrikaanse regering, dat ons eiendomsreg beskerm, maar ook die regte van minderheidsgemeenskappe. Die organisatie sê hy gaan ook contact maak met VN agentskappe met wie hy nog nie voorheen in verbinding was nie. Gerard Pretorius, 1 Nuus, Centurion.